Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd. Sjoe, ons is hier deur 2 weke van die storie van Moses in ons verjaarsdagtyd voor die Here vir ons as gemeente sê, kom saam met Moses hulle op teen die berg in die boefretrek in die Nuwe Testament, kom wees my volk, stap die pad, sien meer, doen meer, ervaar meer, gee meer, net daai uitdaging, waarmee die Here met ons besig is. Nou, gister het ons gesien die volk sê nee. Hulle wil nie verder gaan, hulle wil nie dieper gaan nie. Hoor wat sy gebeure, hoe reageer Moses teenoor hulle. Eksodus 20 vers 20 en 21, hy sê, julle moenie bang wees nie, het Moses vir hulle gesê. God het so na julle toe gekom, sodat julle ontzag vir hom kan hê. Sorg dat julle nie teen hom oortree nie. Terwyl die volk op 'n afstand bly staan het Moses ingegaan in die donker wolk, waarin God was. Ek dink daai woorde van Moses, is nou net 2 versies in die Bybel, maar ek dink dit was 'n groter speech. Ek dink dit was 'n groter probeer hulle oortuig moment. Verstaan jy? Ek dink die Moses net daai een sinnetjie gesê en sê, okay, dit lyk my nie julle wil nie in te loop. Nee, ek dink hy het by die volk gesmeek en gesê, julle, ons het hierdie een kans. God nooi ons in op na die beloofde land, of laat ek eerder sê die beloofde berg toe. Hoor gou mooi, die volk dink aan die beloofde land. God sê die beloofde land maak nie saak, dis om by my uit te kom, die beloofde berg. En soveel keer wil ons by al die beloftes van God uitkom, maar ons wil nie by God uitkom nie. Soveel keer soek ons wat God vir ons kan gee, ons soek nie die God self nie, ons soek die blessing, maar nie die blesser nie. En so kan ek nou vir jou woorde gebruik, ons soek die gawes, maar nie die een wat die gawes gee nie. Ons soek die oplossing van die gebede, maar nie die een na wie toe ons bid nie. En Moses, dink ek, het by hulle gesmeek. Ek sê, mense, moenie nee sê nie, kom ons gaan op in die teenwoordigheid van die Here, laat hy jou heilig, moenie bang wees nie. Ja, jy moet ontzag en vrees vir hom hê, jy moet heilige respek vir hom hê, maar dis 'n respek, dis nie 'n doodsvrees nie. Ek weet nie hoe om dit te verwoord nie, maar ek en jy moet God vrees. Hy is ons liefdevolle Vader. Hy's genadig. Hy stuur sy seun om te sterf vir ons, maar ons moet hom vrees, ons moet respek hê vir hom, maar terselfdertyd staan hy met sy arms oop en hy sê, kom na my toe, kom na my, almal wat moeg en belas is, en ek sal julle rus gee. Mense, ons moet verstaan. Kom ons gaan na hom toe in heilige respek en gebrokenheid. Kom ons gaan na hom toe in geloof en gehoorsaamheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U roep ons en U roep ons en U sê, moenie bang wees nie. Terselfdertyd sê U, ja, vrees en respek my. Ek is nie 'n speel God nie, ek is nie 'n jou God nie, ek is nie 'n God wat jy rondchant en manipuleer en tantrums gooi en dink jy kan vir my sê wat ek moet doen nie. Ek is Jahwe, die God van die heelal. Maar ek wil 'n intieme verhouding met jou hê. Ek wil jou ken. Ek wil hê jy moet my ken. Dieper, meer intiem, liefdevol. Ek wil hê jy moet my ken. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons iets daarvan sal verstaan, stadig maar seker. Deur Jesus, deur genade, sal ons dieper en dieper en dieper beweeg in die wolke, in die heiligheid, op die berge. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.